Om weer vir een slag weer aan die woord te wees. Het was langklaas geweest dat ek een gewone ou oggenddienst gehad het. Soos julle sekerlik weet, is my collega's, die ander twee predikante in elk geval, is met verlof op hierdie stadium. So dit beteken, jou lot is volledig en volkome in my hande. Tot en met Kersfees. Baie sterkte daarmee, en as jy hierdie nou vir jou as een skok kom, Sonika is nog hier so vir berading. As jylle haar so wou gebruik. Nee, so daar is ons uit die aard van die saak, in die tyd van die jaar nie vreselike groot afkondigings nie, ek sal nou die verjaarsdag lees, dalk net administratief, jylle het nou gehoor van die technische probleem wat ons vandag beleef, so ek sal maar net elke keer die liednommers aankondig, soos in die ou dae, sal ek het mooi vir julle gee, en julle moet maar net vertrou dat ek vandag uit die Bybel uit lees. As jy nie jou eie Bybel saamgebring het vandag nie, dan is dit ook een goeie motiveerder om dit in die toekomst toch maar self saam te bring. Dan daarmee ook wil ek net sê, ons het op hierdie stadium, soos julle weet, net gewone 9 uur dienste tot en met Kersfees. As daar nie enige beperkings is of maak dat ons om logistieke redes nie dit so kan hou nie, beplan ons op hierdie stadium toch dat ons maar net aangaan met ons Kersfees soos in die ou dae, soos altyd 8 uur sal daar 'n diens wees en dan ook 10 uur sal daar 'n diens wees, so maak dit so lank vast dat ons Kersfees so saam kan vier ook hierdie jaar. Ek sien regtig, oor die algemeen is Kersfees my nie so belangrik nie, so groot nie, ek is meer 'n Paasfees soort van mens, maar hierdie jaar het hy my gevang om een of ander rede, ek weet nie hoekom nie. So ek sê gister vir die gemeenskap, ek is nogal regtig opgewonde oor die volgende paar weke en die opbou tot Kersfees, so ek hoop regtig, as julle by die huis is, dat ons saam 'n pad stap, ook na die groot tyd in die jaar ook. Goed, dan het 'n paar afkondigings of verjaarsdae in elk geval. Die afgelope week het die volgende mense verjaar, Tannie Elda Smit het verjaar, Gerard Schultz het verjaar, Janet Tyler het verjaar, Connie van der Merwe en Frede ter Blanche het allemaal die afgelope week verjaar. Ons hoop het was vir julle 'n wonderlike, goeie, prachtige dag gewees. Ook so hierdie tyd waarin ons leef. Maar dan ook weet ons dat Tannie Ina van der Berg ook verjaar het, maar dan in die week wat kom, is dit Chris Harmse wat verjaar. Ek weet nie of daar enige van hierdie mense is wat vandag hier so is nie. Ek sien nou nie, maar ons wens vir hulle vreeslik baie geluk, as jy hierdie mense se name dalk op jou foon het, bel sommer maar net en gee maar net ook om in hierdie Kerstyd. En dan wil ek ook spesiaal vra, julle sal kan sien op ons app, ons gemeentese app, is ons steeds besig met 'n gebedslys. As jy van iemand bewus is in die eerste plek, wat gebed nodig het, asseblief, stel ons daarvan in kennis, dan sit ons dit graag op die lys. En so ook het ons nou die afgelope paar dae uitgevind, op oom Christo Ethimo het een beroerte gehad, en hy was eintlik goed op pad met herstel gewees, en toe Tannie Louise ons nou laat weet, Vrydag, dat hy nou weer opgeneem is in Zuid-Afrikaans, want daar was 'n geval van COVID wat hom nou toe nou getref het, so hy is nou klaar weer ook in die herstelproses, maar so dink ons ook spesiaal aan oom Christo, maar ook aan Tannie Louise in hierdie tyd. So weer eens ook, as jy op hierdie manier kan uitreik en omgee, dit word ongelooflik baie waardeer. Dis al die afkondigings wat ons op hierdie oomblik het, kom ons raak rustig en ons luister na die kerkklok en ons gebruik die kerkklok as 'n roepstem God wat ons roep om in hierdie oomblik hierso teenwoordig te wees. So is ons dan nou vandag by ons derde Advents Sondag, ons derde Advents Kers, en ons steek vandag die pink kers aan, as die aansteker wil saamspeel. En die pink kers verteenwoordig vreugde. En die hele idee, julle sal dit vandag ook in die erediens hoor, maar die hele idee van hierdie kersen, is dat dit 'n stuk anticipasie sal wees, wat ons nader bring na Kersfees, waar ons uiteindelik die groot Jesus Christus kers aansteek. So weet, vandag is die fokus op die adventstyd ook vreugde, en ons gaan daarop antwoord deur saam te sing, 'n toetrede lied, O kom Immanuel. So kom ons staan, ons sing hierdie lied as toetrede, voor net
is vers 1 en 4, en dan kan die staande bly vir die foto met die seun. Ek slaan my oë op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade vir u en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou tot lof van die Here. Die Heiland is gebore, lied 353, strofe 1 tot 3 en direct daarna 344 oor die goeie tyding, strofe 1 en 3.
Ek gaan vandag vir ons weergawe lees van die 10 gebooie wat iemand maar gedoop het as die 10 beloftes. En ek het spesiaal hierdie gedeelte gekies toe ek het sien ook weer vir vandag, omdat adventstyd is eintlik 'n tyd van belofte. Dis 'n tyd waar ons bewus is van die beloftes wat God vir ons gee. So luister nou saam na hierdie 10 beloftes en dan meet jy ook jou lewe daaraan. Gaan so. As ek die eerste plek in jou lewe inneem, sal jy geen ander gode wil dien nie, want ek sal die ere plek in jou lewe hê. As ek in jou hart woon, sal dit nie nodig wees om gesneede beelde van my te maak nie, want jy self dra my beeld. As jy my lief het, sal my naam nooit 'n vloekwoord oor jou lippe wees nie, maar in alle omstandighede deur jou eerbiedig en gerespekteer word. As ek die ereplek in jou lewe het, sal die Sabbat die hoogtepunt van jou week wees. Dit sal vir jou 'n vreugde wees om in die gemeenskap van die heiliges my te aanbid. 'n Dag om na uit te sien en nie een om teenop te sien nie. As ek in jou lewe is, sal dit vir jou 'n voorreg wees om jou ouers te eer en lief te hê. Dit sal nie vir jou moeilik wees nie, want agter hulle sal jy my sien wat hulle vir jou uitgekies het. As jy my liefde jou eie gemaak het, sal jy nooit iemand wil seermaak of haat nie, wat nog te sê doodmaak. As jy my liefhet, sal dit nie vir jou moeilik wees om aan jou lewensmaat getrou te wees nie. As ek 'n plek in jou huwelik het, sal julle vir mekaar lief wees en sal julle geluk en julle sal gelukkig wees in my hande waar ek julle bewaar en vashou. As ek op die troon van jou lewe sit, sal jy daagliks vra, aan wie en waar kan ek aan 'n ander iets gee, en jy sal nooit iets van 'n ander wil neem nie. As ek in jou lewe is, sal dit nie meer vir jou lekker wees om van 'n ander kwaad te praat nie. Deur my gees sal jy 'n mens wees wat van 'n ander niks sal sê as dit nie iets goeds is nie. As jy een met my is, sal my gees jou tevredenheid gee om vergenoeg te wees met wat jy het. Met die besef dat God gee soos wat jy nodig het en wat hy gee, gee hy altyd genoeg sonder dat jy iets kort kom. Is dit nie die mooiste weergawe hierdie nie? Hierdie 10 beloftes, 'n wyse waarop die Here ons eintlik weer wil roep om te leef dat dit goed sal wees in sy oë. So as ons as gelowiges so die woord van die Here hoor, so die wet van die Here hoor, so die hart van die Here hoor, dan moet ons ons lewens daaraan meet en ons moet erken ons leef nie altyd so nie. Ons moet hierdie gebooie so gereeld in ons lewens hoor want ons vergeet dit gereeld. Maar dan weet ons ook die Here is ons genadig wanneer ons ook vir vergifnis vra. So nou gaan ons saam sing terwyl julle net so bly sit. Heer, wees ons genadig. Dis lied 247 en ons sing dit 2 keer saam as 'n genadeverkondiging. So ja, ek sien nou nie verskriklik baie kindertjies hierson nie, 1, 2, 3, 4, maar ek wonder of hulle weet
wie vandaag bij ons kom kuier. Ai, my genigtig, dis ou Jaapie. Hallo Jaapie. Hallo oom Wouter, hoe gaan dit hier? Nee, dit gaan met my wonderlik, jong. Kan jy glo, vandag is die laaste keer hierdie jaar wat jy by ons kom kuier, jong? Nee, oom, die tyd het hierdie jaar heeltemal te vinnig verbygegaan. O ja, nou maar wat is jou planne? Ek gee glad nie om nie. Nou, maar wat is jou planne vir Kersfees, ou Jaapie? Nee, oom, ek en my familie gaan mos maar so bietjie Bosveld toe as dit Kerstyd is. Oh, 'n Bosveld vakansie. Ag, ek is so jaloers, jong. Jy sien seker vreeslik baie uit. Ek kan nie wag nie, oom. Ek kan nie wag nie. Ag, hoeso, ou Jaapie? Oom Wouter, hierdie is mos maar eintlik my gunsteling tyd van die jaar. Ek weet oom hou nou eintlik meer van Paasfees, maar Kersfees is vir my amazing. O, hoeso, wat doen julle oor Kersfees, ou Jaapie? Ag man, oom Wouter, jy weet, ek sukkel mos maar so bietjie om te tel. Ek's nie so goed met die wiskunde nie. Maar Kersfees maak dit nie saak nie, want ek weet Kersfees kom as mamma begin koekies bak. Oh, heerlik, maak en ek kan dink met daai neus van jou ruik daai koekies seker heerlik. Oom Wouter, jy wil nie weet nie. Ons kan allerhande vormpies uitdruk en dan bak ons dit. En dan ruik ons hele huis soos koekies. Ooh, my mond water sommer nou. Oh, joh, nee, ek proe ook sommer nou al daai koekies, ou Jaapie. En weet jy wat, oom Wouter, as jy daai reuk kry, dan weet ek Kersfees is nou naby. Ag, dis wonderlik, jong. Nou, maak die koekies jou opgewonde oor Kersfees? Nee, oom Wouter, ek mag net een koekie op 'n dag kry. Maar sien, dit werk so. Elke dag eet jy een koekie. En dan word die koekies minder en minder. En soos wat dit minder word, weet ek, Kersfees kom nader en nader. En ek raak al hoe meer opgewonde. Eeuw, dit klink vir my vreeslik lekker, ou Jaapie. En dit klink vir my, met elke koekie wat jy eet, raak jy sommer opgewonde, meer opgewonde, meer opgewonde, meer opgewonde, want jy weet, Kersfees is net om die draai, nee. Dis precies hoe dit werk. Ag, so dan hoef jy nie eers goed te wees met wiskunde nie, nee. Jy kan sommer net die koekies eet. Dankie tog, dit maak my baie bly. Dankie tog. Nou, weet jy, ou Jaapie, weet jy wat noem mens dit, as jy so uitsien na 'n dag en so opbou, weet jy wat die woord? Nee, oom Wouter. Kan jy gaan nou vinnig sê, jy moet nou saam met my sê, ek wonder, die paar maatjies in die kerk is, antisipasie, joe, dis groot, sê, kom ons soms nou stadig, antisipasie, en dis precies wat ons hierdie tyd van die jaar doen. Om iets te antisipeer beteken het, jy sien dit nader en nader en nader en nader kom en jy raak meer en meer en meer opgewonde. En dit is so wonderlik dat dit Kersfees is, wat ons dit so leer, dat ons so opgewonde kan raak oor Jesus se verjaarsdag, Jesus se geboorte, wat dan die 25ste Desember is. Dis precies soos die koekies wat al minder en minder raak en my al hoe meer opgewonde maak. Dis so. Maar Jesus, ek gaan jou gou 'n klein geheim vertel, ou Jaapie, maar jy moet nou nie vir te veel mense sê nie, want anders gaan niemand luister na my preek nie. Jy kan net iets antisipeer, ja, as jy al klaar diep binne in jou weet hoe dit gaan wees. So, die koekies, jy weet al klaar, voordat jy daai koekies geëet het, daai koekie gaan verskriklik lekker wees, want jy ken daai koekie, nê? Ja. Ja, en dis wat ons ook doen in Adventstyd. Ons antisipeer Jesus wat na ons lewens toe kom, want eintlik is hy al klaar in ons harte. Eintlik ken ons hom al klaar. Oom Wouter, dis so mooi. Ek gaan dit nou onthou. Nasie, ek is baie bly, ou Jaapie, en ek hoop jy moet vir al die ander jakkalsies by die huis in die Bosveld, en ek weet hulle daar sommer 'n klomp daarso, moet jy hulle hierdie selfde storie vertel. Ek gaan verseker, maar dan moet ek nou gaan, want ek moet eers my koekie gaan eet. Okay, dis reg. Maar ons gaan nou eers 'n liedjie saam sing. Okay. Ons het nou nie die liedjie uitgedruk nie, maar al die mense ken die liedjie. Al was ek nie daar nie, en ons sing hom net 2 keer saam. Thank you.
Daar gaan nou geleentheid wees vir dankoffers. Ek weet, dit gaan nou nie kan speel op die boord nie, en ek wil nou nie die musikante onder hewige druk sit nie. So daar kan ons dalk net hierdie oomblik gebruik, om net in stilte, net alles wat in jou leven is, waarvoor jy vir die Here wil dankie sê op hierdie oomblik, dan nou so ook sommer in stil gebed, dankie voor te sê. Jy sal by die deure ook jou dankoffers kan ingee, as jy nie nou sommer net die snapscan wil gebruik nie, maar kom ons gebruik net hierdie paar oomblikke om saam rustig te wees. Dit lyk vir my die musikante is klaar reg vir my, ou Anneke is op die bol vandag. So kom ons raak net hierdie, gebruik net hierdie oomblik om rustig te wees en te dink oor alles waar ons dankbaar is. Kom ons bid saam. Here, ons wil vir u dankie sê vir alles in ons lewens. Ons wil vir u dankie sê vir die reën, ons wil vir u dankie sê vir hierdie tyd van die jaar, ons wil vir u dankie sê vir familie. Maar Here, die heel belangrikste wil ons vir u dankie sê vir u liefde, u teenwoordigheid, u vrede ook in ons lewens. Ons bid so vir almal in hierdie tyd. Vir almal wat heerlik vakansie hou saam met vriende en familie, maar ook vir hulle wat dalk op hierdie oomblik eensaam is, wat alleen voel, wat hartseer voel. Here, wees met elkeen en gebruik ons as u gemeente om u hand en u voete hier op aarde te wees. Ons bid dit alles in u naam alleen. Amen. Ek wil nou net seker maak, Olga, is daar, daar is nie kleuterkerk vandag nie, sorry kinders, julle stak met my vandag. So kom ons sing nou eers 'n lied voordat ons saam met die, na die skriflesing luister, ons sing Abba Vader vonklied 70.
In die geest van Advent en in die geest van die kers wat ons ook vandaag aangesteek het, gaan ek vir ons vandaag een baie bekende Adventstekst lees, en dit is die aankondiging van die geboorte van Johannes. En dit kry ons in Lukas 1, en julle kan saam met my lees van vers 5 tot vers 25. Ek lees wel uit die nieuwe direkte vertaling, so vir die van julle wat daai vertalings, julle leer my al ken, as ek preek en lees, ek mag altyd uit hierdie een, so volg gerus ook dan in julle eie Bybel saam. Opskrif daarso gegee is, geboorte van Johannes aangekondig. In die tyd toe Herodes koning van Judea was, was daar een priester uit die diensgroep van Abia met die naam Zacharia. Sy vrou was uit Aaronse nageslag en haar naam was Elisabeth. Hulle was albei regverdig in die oë van God en het onberispelik volgens al die gebooie en voorskrifte van die Here geleef. Hulle was kinderloos, omdat Elisabeth onvrugbaar was en albei van hulle al op vergevorderde leeftijd was. Toe Zacharia op een keer tijdens sy diensgroepse beurt voor God tempeldienst gedoen het, is hy volgens priestelike gebruik deur die lot aangewys om die heiligdom van die Here binnen te gaan en die reekoffer te bring. En die hele menigte van die volk was bezig om op die tyd van die reekoffer buiten te bid. Die engel van die Here het toe aan hom verskyn en aan die regterkant van die altaar van sy reekwerk gestaan. Zacharia was ontsteld toe hy hom sien en vrees het hom oorval, maar die engel het vir hom gesê, moenie bang wees nie, Zacharia, want jou gebed is verhoor. Jou vrou Elisabeth sal vir jou geboorte gee aan 'n seun en jy moet hom Johannes noem. Jy sal blydskap en uitbundige vreugde beleef. En baie mense sal bly wees oor sy geboorte. Inderdaad, hy sal groot wees in die oë van die Here. Hy sal glad nie wyn en gesig en gegiste drank drink nie. En hy sal reeds voor sy geboorte af met die Heilige Gees vervul wees. Hy sal baie van die kinders van Israel na die Here hulle God laat terugkeer. Hy sal met die gees en krag van Elia voor die Here uitgaan om die harte van vaders na hulle kinders terug te bring. En ongehoorsaam is na die denkwyse van regverdig is en so 'n goed voorbereide volk vir die Here gereed maak. Zacharia sê toe vir die engel, hoe sal ek het weet? Want ek is al oud en my vrou is al op vergevorderde leeftijd, net so tussen hakies. Moet nooit dit van jou vrou sê nie. Sy is al op vergevorderde leeftijd. Dis 'n foutjie daar. Huweliksadvies daarso. Daarop antwoord die engel hom, ek is Gabriel wat in die teenwoordigheid van God staan. Ek is gestuur om met jou te praat en hierdie goeie boodskap vir jou te bring. Ek sê vir jou, omdat jy my woorde, wat op hulle vastgestelde tyd in vervulling sal gaan, nie geglo het nie, sal jy stom wees. Jy sal nie kan praat nie, tot op die dag wat hierdie dinge gebeur. Die volk het ondertussen vir Zacharia gestaan en wag, en was verbaas dat hy so lank in die heiligdom talm. Maar toe hy uitkom, kon hy nie met hulle praat nie. Hulle besef toe dat hy 'n visioen in die heiligdom gesien het. Hy het aanhoudend vir hulle beduie en stom gebly. Toe sy tempeldiens verby was, het hy huis toe gegaan en hierna het sy vrou Elisabeth swanger geraak. Sy het haar 5 maande lank afgesonder en gesê, dit is wat die Here in hierdie dae vir my gedoen het. Hy het na my omgesien deur die minagting van mense van my af weg te neem. Tot sover ons skriflesing, gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God bly ewig. Ek het so 'n paar weke terug, uiteindelik na baie uitsien, toe nou die nuwe James Bond fliek gaan kyk. Ek is 'n enorme James Bond fan. Ek ken al die films, ek het dit al herhaaldelik gekyk. Ek is mal oor Daniel Craig en ek dink hy is die beste James Bond en is enig iemand nou met my stry? Nee. Daniel Craig is briljant, ek is baie lief vir sy films en sy weergawe is ook van die James Bond fliek en ek het kon nie onmiddellik die fliek kyk toe hy uitkom nie, so toe kry ek nou een van my vriende en ons gaan Mainland toe en daar so in die middel van die dag op 'n maandag, want dit is wanneer dominees tyd het om hulle flieks te kyk, sit ek en hy in Mainland so met 2 ander mense en ons kyk die James Bond fliek. En nou gebeur die typiese ding
wat in, ek wil sê, enige film gebeur. Dis daai oomblik waar James Bond kom nou by 'n spesifieke plek aan en jy hoor sommer die agtergrond musiek beginne opbou en jy begin eintlik wonder, maar is hy nou waar moet wees? Is hierdie nie 'n lokval nie? En dan zoom die kamera lens nog in en die musiek word harder en het kom by die punt en hy lees die briefie en dan bam! Niemand het geskrik nie. Ek het regtig gedink ek gaan iemand kry. Maar Wouter skrik toe nou wel. Precies toe die bom bars, nee, en ek spring amper uit my. En die ergste is, jy sien dit kom, jy weet dis hoe die films werk. En my vriend ou Gerry draai so na my toe en hy sê, hulle het jou gevang. En ja, hulle het my inderdaad gevang. En ek wil vir julle sê, dit is precies die doel van daai oomblikkie. En ek, in my geestesoog, sien ek hoe elke regisseur van elke film nog ooit eintlik wens hulle kon op daai oomblik in tyd in die teaters wees. En dan kyk hulle na die skerms nie. Hulle kyk en hulle eet hulle popcorn en kyk na die mense. En die oomblik wanneer die mense so ruk, sê, ha, ek het jou gevang. En almal van ons weet, die beste films kan hierdie tegniek die beste doen. En ek glo daar min of meer almal van ons wat hierso sit, is al deur daai tegniek gevang in 'n meerdere en 'n mindere mate. En die tegniek is eintlik eenvoudig. Dit is opbou, dis antisipasie, dis waarvoor die musiek daar so is, dis waarvoor die kamera lens inzoom. Hy bou op. Jy sien dit eintlik kom en dan skielik is daar iets onverwags of 'n verrassing. So die tegniek is antisipasie, verrassing. En filmmakers het hierdie tegniek nou al verfyn tot 'n ongelooflike kuns. Maar weet julle wat, hulle was nie die eerste ouens wat dit uitgedink het nie. Want dis presies wat Adventstyd is. Dis wat ons in Adventstyd doen al vir millenniums. Dis antisipasie, verrassing. En dis wat ons doen in Adventstyd as ons Adventskalenders het en jy eet 'n sjokoladekie dag. Verrassing Kersfees, ek is vet. Nee? Verrassing. Maar dis hoekom ons met die kinders die liggies opbou. Kom ons sit die liggies aan, ons sit die liggies aan. Sit die Kersfeesbokse onder die geskenke so lank onder die Kersboom. Jy het die antisipasie. Ek wonder wat hierdie gaan wees, wonder wanneer wat gaan wees en dan maak jy dit oop en dan sit hierdie ongelooflike verrassing. Die hele Adventstyd is daarso om antisipasie en verrassing op te bou. Dis hoekom ons alreeds partykeer in Oktober Kersliedjies in winkelsentrums het. Dis daai agtergrondmusiek wat die regisseurs gebruik om jou te vat, om jou in te trek, om jou in die gees te kry sodat jy verbaas kan wees wanneer die verrassing daar is. Nou ek dink ons is baie goed met die antisipasie deel in die kerk. Ek dink ons sukkel nog 'n bietjie met die verrassing, maar kom ons stop, los om nou net gou eers daarso. Kom ons spring na hierdie teks toe. Nou moet ek erken, ek het hierdie teks nou die week weer vir 'n slag ordentlik gaan lees en stadig gelees en almal van ons ken die storie van Johannes se geboorte wat aangekondig word en wat daar gebeur, maar toe ek hierdie teks weer stadig gelees, kom ek agter ek het soveel misgelees en daar's soveel belangrike dinge in die storie wat 'n mens eintlik net oorlees en nie altyd besef, maar dis 'n baie belangrike punt wat die skrywer hom maak. En dit wat ek misgelees het, is hierdie hele storie oor die reukoffer. Nou, ons lees, Sagaria was 'n priester gewees, en hy moes die reukoffer doen. So in my kop is het maar net, okay, so ou priestertjie, en hy het sy werk. So is die dominee preek, en doen huisbesoek, en sovoorts, en die priester het 'n reukoffer. So jy dit in jou kop is eintlik maar net so. Maar wat is 'n reukoffer? 'N reukoffer was gewees, wanneer die volk elke dag iets geoffer het vir die Here, waar hulle dan nou 'n lammetjie gebring het,
en geoffer het namens hulle sondes, en dit het elke dag gebeur. En dan het die priesters nou een klomp verskillende take onder hulle gehad. En daar was nie net een priester nie, daar was net een hoë priester, maar daar was honderde priesters geweest. En daar word selfs gesê, op hierdie stadium was daar waarschijnlijk so tussen 600 en 800 diensdoenende priesters in Jerusalem geweest. En hierdie priesters het alle werke gedoen, van die lammekie letterlik water voer uit een gouden bak uit, na die gordijne rechts kry en uitvee en sovoorts. En priesters het al die soort van takies gedoen, en dan is daar uiteindelik dan nou die lam wat geoffer is, maar net nadat die lam geoffer is, dan is daar een reukoffer gebring. En hierdie reukoffer is dan nou daar gewees om iets te symboliseer van God wat die volk sy gebede aanvaar. En ek moet erken, ek is mal oor die woord aanvaar. Die gedachte daarachter is met andere woorde nie verhoor nie, die gedachte is aanvaar. So wat die priester dan nou sou gedoen het in daai tyd, is hy sou, nadat die lam geoffer is en die vleis geoffer is, sou hy dan geurige wierook, daarso by die offer, by die wierook altaar geplaas het, en onthou hulle het net gevra dat die Here hulle sonde sal vergewe, en alle behoeftes aan die Here uitgesort as volk, en dan steek hulle die wierook aan, dat die wierook hierdie aangename geur sal hê, sodat het opgaan na die hemel toe, en dit was dan uit, wanneer die wierookoffer geoffer is, die teken daarvan, dat God die gebede hoor, dat God die gebede ontvang en aanvaar. En jy kan nie denk hoe dit vir die volk moes gewees het, met alle gebede, met alle behoeftes, en julle weet hoe dit voel, ek weet hoe dit voel, om een gebed te bid en te voel, maar hy bons nou net hier so terug van die plafond af. Voel asof jy nie by die Here uitkom nie. Maar die Israeliete het hierdie offer gehad, een wierookoffer gehad, hierdie reuk wat hulle laat anticipeer, maar God hoor my. God aanvaard dit. Dit is amper vir die Israeliete se manier om te verstaan, om te sê, God sê, ek sien jou raak. Ek sien jou pyn, ek sien jou swaar kry, ek sien jou behoeftes. En weet jy wat? Dit gaan nie ongesiens by my verby nie. Ek aanvaar dit. En dit was die taak gewees van Sagaria, om hierdie offer, 'n gebed vir die Here te gee, wat die Here dan daar aanvaar. En omdat dit so 'n spesiale gebruik was, was daar looikies getrek daaroor. En die looikies trek is baie interessant, dis so dat daar nie ego betrokke is nie. Dis nie, ha, ek is die priester wat die wierook offer gee, want die Here luister na my, baie briljante gebede nie. Nee, looikies word getrek om te sê, niks met jou te doen nie, my maat. Niks met jou te doen nie, is net looikies. Vandaag is dit jou beurt. En, daarom is dit in daai tyd verstaan, as dit jou beurt is, as jy die looikie getrek het, om hierdie offer te kan bring, dis net een keer in jou leven waar dit met jou gaan gebeur. Jy het eintlik verstaan as priester, jy het net hierdie een geleentheid, om die wierookoffer te bring. Nogal interessant vir my gewees, toe ek hierdie dinge gelees het, want ek het toe besef, hoe moes dit vir Sagaria gewees het, om hierdie eer te kon kry, waar hy die wierookoffer vir die Here kon gee. Jy weet hoe dit voel om so 'n groot geleentheid voor jou te hê. Ek dink dit moet soortgelyk wees om vir die bokke uit te draf vir die eerste keer. Net daai soort van, hoe gaan dit wees? Daai anticipasie, hoe gaan dit wees? Gaan dit aanvaar word? Gaan ek goed genoeg wees? Ek wonder hoe gaan dit ruik? Ek wonder hoe gaan dit lyk? Ek was nog nooit daar gewees nie. Ek wonder wat gebeur as 'n mens dit nou aansteek. En hierdie is die anticipasie waarmee Sagaria sou gesit het. Hierdie een keer in 'n lewe geleentheid. Dit is soos toe ek my vrou gevra het om te trou. Dit gaan hooplik nie weer gebeur dat ek haar hoef te vra om te trou nie. Maar daai een keer in 'n lewe geleentheid. Daai eerste keer wat jy by die hospitaal kom met die geboorte van 'n kind of 'n kleinkind. Daai anticipasie
as wat Zacharia op hierdie oomblik sou beleef het. En wat gebeur dan? God, die briljante regisseur, gooi sy verrassing in. Hy sê, wah! En wat gebeur met Zacharia? Hy mis het. Hy skrik homself dusnis en hy mis die verrassing. Die anticipasie is daar, maar wanneer die verrassing kom, en wat is die verrassing? Dis veelvoudig. Aan die een kant, dis nie ek wat op moet my gebeure, op moet gee na die Here en hy wat daar bo sit en dit aanvaar nie. Die verrassing is, hy kom toe self deur die engel Gabriel af en sê, my maat, jy gee 'n klomp goeders vir my, kom ek gee gou-gou ietsie vir jou. Kom ek gee vir jou iets wat jy kan gebruik en dis hierdie belofte. Jy gaan 'n kind hê en hierdie kind gaan vreugde vir jou bring. Ek is mal oor hierdie vertaling wat sê uitbundige vreugde vir jou bring en vir die hele volk bring. Wat 'n verrassing? In plaas daarvan dat ons iets vir God gee, kom hy en hy gee iets vir ons. Ek dink die kerk is goed, die wêreld is goed met die anticipasie. Kinders verstaan nog die verrassing, groot mense is al hankel verby dit. Dit is so moeilik vir ons, ek wil sê as groot mense, mense wat nou al hierdie speletjie gespeel het vir 34 jaar, om die anticipasie te sien en te beleef en dan uiteindelik die verrassing raak te sien. Ons sit met presies dieselfde probleem as Zacharia. Ons is opgewonde, maar wanneer die verrassing kom, is ons nie altyd reg daarvoor nie. En ons sê dan, maar ons het hierdie speletjie al gebid. Ek is al baie oud, kinders is nie in my kaarte nie. Ken dit al. Of, nee wat, ek het al gesien hoe hulle gaan hierdie land agteruit. Daarso is geen hoop nie, wat help het mens begin iets niets, begin 'n besigheid, ek ken hierdie speletjie. Ja nee, hierdie regering, hulle weet niks nie, gaan nooit regkom nie, weet niks nie. Hierdie paadjie het ons al geloop, en dan mis ons al die verrassings wat die Here vir ons gee. Of dalk loop jy dit eerder, ek wil sê oppervlakkig. Ja, okay, goed, die Here gee vir ons verrassings, maar kom ek dink dan nie te swaar aan al die moeilike dinge in die afgelope ruk nie. Ek wil nou nie dink aan almal wat hulle werke verloor het, en almal wat in die hospitaal is, en almal wat nou nie vandag kan Kersfees hou nie, en persente kry nie. Want ek weet ek daar dink, gaan ek dalk begin twyfel. So, kom ons hanteer dit maar net alles hierso op die oppervlakte. Dan anticipeer ons, maar die verrassing is vir ons, is okay. En dan maak ons precies dieselfde fout, wat Zacharia maak. Dit wat hierdie teks vir ons probeer leer, dit wat hierdie teks vir ons probeer doen, is om ons te leer, as ons regtig wil Kersfees hou, as ons regtig Adventstyd wil verstaan, dan gaan ons harte moet groter word. Dan gaan ons harte moet oop wees vir die moontlikheid dat God ongelooflike dinge in ons lewens doen. Dit beteken nie noodwendig jou gebed word verhoor soos wat jy dit dink nie. Dit beteken nie noodwendig jy gaan nou die lotto wen nie, jy hierdie besigheid gaan slaag nie, jou kinders gaan nooit weer beklei met mekaar nie. Dit beteken nie dit noodwendig nie. Maar wat dit wel beteken is, ten spyte van al die dinge wat in die lewe aangaan, kom die Here steeds van daar af hiernatoe, om vir ons te sê, maar daar is vreugde te vind. As jy na Jesus se lewe op aarde kyk, hy het nie alle swaar kry, alle armoede, alle siekte weggevat nie. Om die waarheid te sê, hy het eintlik sy vinger daar gaan druk en sê, kyk hierdie ongeregtigheid, kyk wat gebeur hierso. Gaan jy staan hiervoor, is hierdie okay? Nee, God se koninkryk werk nie so nie. Hy het nie daar verby gekyk nie, hy het daar gaan stilstaan. Maar sy koms is anticipasie om te sê, maar in die middel van al
hier die dingen wat so sleg en verkeerd is, kom een God van daar af hieso en sê vir jou, daar is nog steeds rede vir vreugde. En dis die uitdaging in adventstijd. En die oomblik as jy dit begin raak sien, die oomblik as jy jou hart op so'n punt kry, waar daar spasie is, ruimte is, die tekst denk ek sê dit eintlik mooi is, hy sê, wanneer hy Johannes sy komst aankondig en sê, hy gaan reeds vervul wees met die Heilige Gees. So kom ons gebruik die woorde, as jou hart groot genoeg is vir ruimte vir die Heilige Gees, dis daar waar jy reg is vir al die verrassings in jou leven. Dis daar waar jy achterkom, my genigtig, ek het jare laas met hierdie persoon gekuier, en hier so toevallig oor kerstyd kom hulle in my lewens in, lewe weer in, en ons kan weer iets baie spesiaals met mekaar deel. Of het is daai verrassing, as jy jou bediende moet Twane District Hospital toe vat, so dat sy medikasie sal kry, en jy is glad nie lus daarvoor nie, want jy weet precies hoe lyk dit by Twane District Hospital, en jy weet as jy haar nou gaan vat, gaan jy eigenlijk maar die dag moet afgee, en jy is eigenlijk klaar geïrriteerd daarmee, en dan gaan sit jy nou maar in een koffiewinkel, en terwyl jy in die koffiewinkel sit, en werk aan jou preek vir vandag, kom een wonderlike dogmatiek professor na jou toe, en sê, hey Wouter, wat maak jy hierop? Hoe preek jy bykie sondag? Kom, ek vertel vir jou een paar dinge. En daar sit ons en drink een ou koffiekie saam, en hy skryf basis my preek vandag vir my. Ek het nie verwag by een koffiewinkel na by Twane District Hospital gaan daar iemand in my leven kom wat my leven gaan verryk en my help in hierdie oomblik net om weer een klein lichtpuntjie te sien. En dis die oomblikke waar die Here ek dink elke liewe dag vir elkeen van ons gee. Maar as ons harte nie oop is vir daai verrassings nie, gaan ons dit mis. Maar aan die ander kant, wanneer daai verrassing kom, wanneer jy daai oomblik hê, wanneer jy jouself uit jou stoel uit skrik, nadat die klankbaan om opgebou het, dink ek sit God ergens in 'n kamertjie met popcorn en sê, ha, het jou. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir hierdie tyd van die jaar waar u vir ons soveel verrassings gee. Dankie vir die grootste verrassing van alles, dat u ons kies, dat u seun na ons toe stuur, om tussen ons te woon om u koninkryk duidelik te maak. Ons bid, Here, dat u ons harte sal groot maak, dat u ons sal vul met die Heilige Gees, dat ons sal leef elke dag, met die anticipasie, met die verwagting dat u iets groots met ons doen. Ons bid in hierdie tyd vir allemaal wat sukkel daarmee, ons allemaal wat Zacharias is, en voel ons ken al hierdie story, maar dat u ons sal regmaak, dat u ons sal verbaas, ook met u grootheid en u liefde. Ons bid dit alles in u naam alleen. Amen. Ons gaan nou ons slotsang saam sing, en dit is Ere aan God, lied 367. Ons sing die hele lied, dan kan jy staande bly vir die uitspreek van die seën, en direct daarna sing ons die Amen, sonder verdere afkondiging. So kom ons staan, en ons sing lied 367, Ere aan God.